Welkom weer terug. Ek wil vir julle 'n bietjie vertel van hierdie gem wat ek gevind het. Dit is Mr. Price Lip Kits en Mr. Price plakker op lipstick. Ek het toevallig op hierdie afgekom, was daar rondgeloop vir die kinders se missie en 'n handskoen gekry. En toe kom ek op dit af. Hierdie was op special vir R30. Dis gewoonlik R60. Ek sal gaan kyk, ek dink nou die dag toe ek gaan kyk het op die website, want ek wil gaan kyk het of wat se make-up het hulle nog. Toe sien ek dis nog steeds R30. Dit kom in 'n pers en so bronskleur. Ek het die rooi gevat. En dan is hierdie R59.99. En dan in terme van make-up het hulle net 'n soos 3 glasses op 'n keering. Ek sal hom hierso insit. So kom ons doen 'n live try out. Ek was pleasantly surprised. Ek gaan net my spieël hier voor my sit. Ek dra op die oomblik my gunsteling kleur. Ek dink hy's nommer 5, maar ons gaan hulle afhaal. Ons gaan kyk hoe maak die potlood en elkeen een vir een aanprobeer. So daar's dit af. Kom ons probeer eers die lipkit uit. Hy kom met 'n potlood en 'n lipstick. As jy into ons kan nou praat nie. As jy into pers lippe en bruin lippe, jy kan jy daai gaan koop vir jou. Daai hy sit lekker egalig op. Hy's nie plakkerig nie, hy het 'n mooi skyn. En dan die potloodjie is hy trek verskriklik maklik. Jy weet jy kry daai potlood, daai lippotlode wat as jy hom trek hy die lip saam. Hierdie een het egalig getrek en hy's sag. Wat ek baie van hou. Hy het nie 'n eienaardige reuk of iets nie en ja, dit is en hy plak nie. Dit is 'n gemaklike wear. So kom ons probeer uit die lipstick. Gelukkig kom hy vinnig af. Kyk. Hierdie is gewone lipsticks. Kom ons probeer hulle uit. Hulle het natuurlik nie kleure en name nie. Dis oulike packaging, dis deurskynend wat mooi op jou vanity sal wys. Kom ons begin by nommer 1 natuurlik. So kom ons kyk. Dis nommer 4. Nommer 1. Okay. Nommer 1 is so beautiful. Ek moet dit mense. Dis creamy. Dis creamy. En hulle trek, jy sal nou nie dink 'n lipstick wat jy by klerewinkel koop gaan lekker werk nie. Hulle sag, dis 'n matte finish. En dit ruik soos rose. Dis nie 'n roos reuk wat op jou gesig hang en dit nie, maar dit ruik soos rose. Ek sukkel nou van hierdie rooi het agtergebly. So hierdie is 'n beautiful, hulle ruik regtig soos rose obviously. Okay, so hierdie is 'n beautiful deep pink. En soos ek sê, hy het 'n matte finish en hy het nie shiny, jy kan natuurlik 'n bietjie lipgloss opsit, maar wat ook al jy wil doen.
Ek verkies die matte lippe. Daar is 'n rumor wat ook sê matte lippe laat jou ouer lyk. En dan is hierdie letterlik amper die nie die enigste een nie, moet ek dit nou jok nie. Gewoonlik is my lipstiek af by die kaart as ek my koffie drink. Gister toe drink ek koffie toe, waar's nommer 2? Gister toe drink ek koffie in die middag en ek sien uys maar hierso's nog lipstiek op die koppie. So dit hou ook 'n rukkie. Ek het nou nie 'n fisiese wear test gedoen nie. Hierdie kleur is nommer 2. Is nou nie 'n kleur wat ek sal elke dag dra nie. Wat ek dink jy kan doen met hierdie kleur is, okay, party van julle dra hierdie, dis iets wat nie by my gesig pas nie of ek voel nie gemaklik om te dra nie. Maar wat ek dink 'n mens met hierdie ene kan doen is jy kan 'n donker soos hierdie donker pink opsit en dan miskien hierdie aan die binnekant sit om so ambre effek te gee. So dit is nommer 2, nommer 3. En hy druk nie jou lippe uit nie. Dit is eintlik ek kan eintlik nie glo wat se goeie bargaine mense hier geslaan het nie. Ek hoop net hulle het nog. Hierdie is nommer 3. En soos julle kan sien, sukkel ek nie om dit op te trek nie. Hy is so sag soos 'n lippe, hy's maar verkleur soos 'n lipstik. Hierdie is nou nommer 3. Hy is op bietjie, hy is persoonlik bietjie lig vir my. Ek sal miskien die donkerder kleur dan vat en in die binnekant sit. Jy kan hierdie ook gebruik op die, maar dis nie 'n aardige kleur nie. Ek kan so die huis uit loop. Dit sit regtig gemaklik. Dit is nie veral ek wat nie hou van lipstiek dra nie. Ek impresses met 'n lipstiek dink ek. Dit is worthy to take note of. En dan wat se o, dan is ons by nommer 5. So hier is nommer 4 nou. Hy's weer net so lig. Hy's eintlik ligter as nommer 2. Ek gaan hom gaga opsit. Is baie baie lig. Regtig nie maar daaroor nie, dis nie iets wat ek sal doen nie. Maar weer eens kan jy hom gebruik met 'n donkerder kleur om 'n ombre te maak. Jy kan miskien die kante bietjie donker maak en die binnekant lig maak, maar dis nie iets 'n kleur vir my nie. Ek dink dan die volgende kleur is natuurlik nommer 5. Die volgende kleur is nommer 5 en dis my gunsteling kleur op die oomblik. Hy lyk so. Hy is so diep blou. Ek dink ek het hom op 'n vorige video gedra. En ek het hierdie gister aangehad. Miskien is dit maar net die winter dinge maar. So wat ons kan doen is dan vat ons bietjie ja. Maak jy hom net bietjie ligter. Maar al hierdie kleure is wearable kleure. Dit lyk mooi op jou vanity en dit is R60. Vir iemand wat nie lipstiek dra nie, is ek mal daaroor. Soos ek vir julle sê, gister het ek nog koffie gedrink, toe sien ek, o, daar's nog lipstiekmerke. So daar het julle dit nou. Lipstiek by Mr. Price en dankie dat julle hier was.